Ако бе да се ме скини си ги от милини. Е, да си. Nog die lange vet my. Dat is verdwaal het so lank. Ja, ek dink hulle het verdwaal. Of hulle het 'n bike versit. Ja, maar dit was lank voor ons gery. O, hier is hy. Ek kan nie geniet nie.